Helena sê sy het 'n prentjie al gekry van Dinsdag af. Wat die Here vir haar wys, dis asof jy staan met 'n kristalbal in jou hand en jy dink jy het hom nog, maar hy klaar geval en hy's in stukke. En nou probeer jy hom opskraap en jy stap en die duiwel kom en hy gooi nog 'n klomp ander glasstukke ook tussenin en jy weet nie meer wat om te doen nie. Sy sê sy sien hoe hierdie persoon omdraai en die Here begin aanbid en al hierdie weer bymekaar kom van self, want die Here doen dit. Jy het nie die vermoë om daai gemors op te tel nie. Dis in vanoggend sien sy hierdie bolder wat op pad is om jou te rol. Dis in jou eie gaan jy dit nie reg kry nie. En baie van ons voel so net die spanning van die lewe, die goed wat ons die tension wat ons het, is net te groot. Sy sê as jy by eie is gaan jy nie rol nie, maar jy saam met die Here, saam met Vader, Seun, Heilige Gees, stoot julle daarin terug. Maar dit gebeur alles in worship. Gebeur alles om vir die Here te sê, Here, dis wat jy vir my beteken. Want jy kan nie staan in al hierdie goed en you are worthy of it all, maar jy dink nie hy's worthy van jou issues en jou challenges nie. Niks wat jy vandag vir hom gee, is te groot vir hom nie. Niks nie. En in Psalm 13, how long, Lord, will you forget me? Will you forget me forever? How long will you hide your face from me? How long must I wrestle with my thoughts day after day and have sorrow in my heart? How long will my enemy triumph over me? Look on me and answer, Lord my God, give light to my eyes or I will sleep in death. My enemy will say, I have overcome him, and my foes will rejoice when I fall. But I trust in your unfailing love. My heart rejoices in your salvation. I will sing the Lord's praise, for he has been good to me. So al daai goed wat jy vandag by mekaar probeer skraap, of die weerstand wat jy probeer terug, gee dit nou vir die Here. Here, hier is dit. Hy is baie sterker as wat jy ooit kan wees. Hy het baie meer opsies as wat jy ooit kan uitdink. Bring dit na hom toe. Here, dankie dat u die vermoë het om komplekse situasies by mekaar te bring. Here, u die woord shalom vir ons gegee wat is komplekse stelsel wat in absolute harmonie leef. Here, ek bid vir u shalom nou in ons lewe. U vrede wat alle verstand te bowe gaan. U Gees wat ons lei, Here, om vanoggend te sê, Here, hier is dit. Wat kan u hiermee maak? Dankie dat ons weet, Here, u is ons redder. En in die naam van Jesus kan berge waar. Ons bid dat in die naam van Jesus dat u vanoggend sentraal word in ons uitdagings. So kom ons sing dit weer vir hom. You are worthy of it all. You are worthy of it all. En gee daai goed net vir hom. Gee dit net vir hom. To
Dat ons net ons stemme kan lig en kan worship, Here, en net kan sê hoe wonderlik U is en hoe goed U is vir ons. You are worthy of it all, al ons gedagtes, al ons gedrag, Here. Ons gee alles vir U. En ons sê dankie dat U ons vashou en so beskerm, Here. Ons sê net dankie met alles wat ons is, alles wat ons het, Here, want alles behoort aan U. Alles behoort aan U. Amen.